Ons is by die laaste van die tema. Deur sy gees het God ons nuut verwek. En dan die eerste geleentheid van maandag, sal jy onthou, die fokus was op die feit van die verwekking. Voor die grondlegging van die wêreld het God besluit, jy maak ek my kind. Dinsdag aand is dit in hierdie groot beeld van verwekking tot volwassene het ons stilgestaan uit 1 Petrus by die geboorte, eintlik net na geboorte, die eerste melk, kolostrum-melk, die verlossing wat ons Here vasmaak, waarborg. Daar's niks wat jou Jesus se woorde in sy hoëpriesterlike gebed, van die wat U my gegee het, sal nie een verlore gaan nie. Daai sekerheid wat ons kan hê. Gisteraand en vanaand nou verder, is dit die vordering op die pad van heiligmaking. Die vordering om deur die regte voeding, dat jy geproe het hoe goed God is, om al meer dit reg te kry, om ons Here Jesus Christus nie net na te praat nie, maar om ook na te leef. Om ook al meer en meer dit reg te kry om te leef soos hy dit wil hê. Gisteraand was dit oor die skrifdeel dat ons 'n kosbare skat het, en dat daardie skat met die beeld, sal jy onthou, van die pottebakker, en dan nou die beeld van 'n kleipot, wat jy wil aanvaar sommer maklik breek, maar dat die besondere is, dat die skat wat ons in ons het, die lig, ons Here Jesus Christus, dat dit hierdie kleipot so sterk bak, dat dit onbreekbaar is, en dat God ons gebruik as 'n houer om die evangelie te vervoer na almal toe, waar hy jou as instrument wil gebruik om mense te bereik. En vanaand is dit nou weer nog 'n ander beeld. Jy het nou gesien hoe ons geloop het. Pa, wat bevrugting veroorsaak, geboorte, eerste melk, aanvanklike voeding, kleuterstadium. Gister was dit die metafoor, die beeld van die kleipot. Vanaand is dit uit die brief skryfkuns, die briefwetenskap. En in terme van die skrifdeel, 2 Korintiërs, gaan jy die boodskap kry, die opdrag kry, dat jy 'n brief van Christus is, maar tegelijkertyd ook 'n sekretaris van Christus. Nou op hierdie stadium, brief verstaan jy so bietjie, maar hoe jy sekretaris van Christus is, glo ek sal jy, as ons uitstap net, nou, presies ook verstaan. So ons gaan vanaand hierdie metafoor, hierdie beeld, gaan ons
bidend oopmaak en bidend op ons eie lewe toepas. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en aarde gemaak het. Aan die gemeentes van God, Carletonville Suid, Oberholser-Wes en elkeen wat God geroep het om aan hom te behoort. Genade vir julle en vrede van God, ons Vader en ons Here, Jesus Christus. Amen. Ons dom van die woord. Hoe is dit benoem in 1 Petrus, die gedeelte van eergisteraand? Die suiwer geestelike melk. Vanaand 2 Korintiërs 3 vers 1 tot 3. Kort paragraafie uit die Bybel. En die saak waaroor het gaan is brief. En die brief skryf wetenskap, die brief skryf kuns van destyds. Vandag ken ons eintlik nie meer 'n brief nie. Nou wel, die gryskoppe hier en die kaalkoppe ken daarom 'n brief. Brief, koevert, adres, posseël. Maar daai jongman wat daar sit, amper net, wat is het, verkeersboete en hier en daar 'n brief. Wat ons eerder ken is min handgeskrewe briewe, maar allerlei digitale briewe van e-pos en SMS en Twitter en Facebook en WhatsApp en wat nog alles. So, as ons nou die woorde hoor, jy is 'n brief van Christus, dan moet ons taamlik spronge maak om dit te kan goed verstaan. Destyds, in die tyd toe Paulus hierdie woorde geskryf het die brief skryfkuns anders gelyk is wat selfs die van ons wat nog briewe geskryf het, dit geken het. En nou het ons in die Bybel, Nuwe Testament, klomp briewe van Paulus en van Johannes en Judas en Jakobus. En as ons daai brief verstaan, gaan ons 1 Korintiërs 3, sy eerste 3 verse ook verstaan. Dus, nommer 1, was die brief waarskynlik geskryf op papyrus, dalk op leer, en uiteindelik opgerol, gewoonlik verseël, om te waarborg dat niemand het, dit is nie 'n vals brief nie. En die werk van die brief, in 'n sekere sin is dit vandag ook so, met toe ons nog gekoeverte briewe gehad het, selfs met 'n WhatsApp boodskap, is daar ook iets van, maar destyds soveel te meer. Die brief maak die afwesige briefskrywer teenwoordig. En julle sal het sekerlik nog onthou, jou eie briefskryf daar was lang afstand verhoudings, wat maar staat gemaak het op briewe. En dan, as daai brief aankom, dan ervaar jy regtig dat die persoon self, as het ware,
met die brief nou hier is. En as jy die brief begin lees, dan hoor jy die briefskrywer se stem. En partykeer was die briefskrywer, as dit jou meisie of jou verloofde of jou vrou is, so oulik om so bietjie parfuum op die brief te sit. En as jy hom oopmaak, dan ruik dit ook soos my hartsmens. Maar vat dit nou vas. Wat doen 'n brief? 'n Brief maak dat die briefskrywer, wat fisies, liggaamlik afwesig is, ver is, teenwoordig is. Dit maak die afwesige briefskrywer teenwoordig. So, en dis ook, jy moet hom nou gryp, daai woorde, 'n brief is 'n gevolmagtigde plaasvervanger. Paulus skryf partykeer, dan sê hy, ek wou kom na julle toe, ek kon nie kom nie, en nou skryf ek die brief. En dan sal hy op die einde van die brief, sê hy, hier skryf ek nou, julle sal my groot letters sien, dis ek Paulus wat geskryf het. So die brief is 'n gevolmagtigde verteenwoordiger. Wat presies, dit bietjie regstaal. Matthys, is hier regs persone in die onder ons? Howard. Waar is Howard? Howard sal presies vir ons kan verduidelik wat is 'n gevolmagtigde verteenwoordiger. Beteken, hierdie persoon het die volmag gekry van iemand wat nie hier is nie. En as jy hierdie persoon sien en wat hierdie persoon sê, Howard, dit is so goed, soos die persoon wat die volmag gegee het, wat dit sê. So, hou vas, as ons nou verder gaan praat. Maar dan is dit ook sekretaris. Nou, in gewone briefskryf is dit so bietjie ongewoon vir ons, om dit te besef en raak te sien. Wat destyds gebeur het, is, meestal was dit so, natuurlijk kon iemand ook self geskryf het, maar hierdie meer amptelike briewe, soos wat ons in die Nuwe Testament het, daar waar Paulus, hy dikteer. Ek sien so in my geestesoog om so op en af stap en dan praat hy, dink nou maar aan Romeine, ingewikkelde brief, en dan dikteer hy, en op die einde, dan vat hy die papier en hy skryf, en hy sê, hier skryf ek nou self, hierdie groot letters, en as het ware teken hy, dan. So, die briefskrywer is, eintlik moet ons sê, is eintlik die afsender, is die auteur, as ek die hogerige Afrikaanse woord kan gebruik. Want die briefskrywer is 'n sekretaris. Hy luister, hoor wat sê die persoon wat die brief dikteer en skryf dit neer. Nou, uiteindelik gaan jy sien, jy sê vir jouself, hierdie skrifdeel sê vir my, ek is tegelykertyd brief van Christus, maar ook sekretaris van Christus. Ons sal dit nou uit mekaar uithaal. Jy is dus brief en sekretaris, en op daai prentjie is die brief, hy jy kan dit dalk nie so duidelik sien nie, maar daai persoon wat daar sit en lyk amper soos of hy 'n tablet vashou. Dis die brief daar in sy hand. Dis die produk van wat hy skryf. En die sekretaris is die een wat luister. Jy kan sien daar so 'n hand wat jy kan sien inkom, persoon wat vir hom beduie. En
daar is dan 'n afsender of 'n outeur. En die prentjie wys so ietsie van daardie waarheid. Ek wil jou verbeel, dis Paulus, die man met die swart baard, en sy sekretaris. En Paulus praat, en die sekretaris skryf. So jy het ek gaan dit nou verder noem, die outeur, die sekretaris luister mooi, en skryf presies neer. Ja, het jy nog seker gebruik gemaak van, in jou regsfirma, van persone wat jy voordikteer? Of is dit nog steeds so? Ja, ek het maar werk gedoen, maar dit is ja. Opnamemachine, wat maar dieselfde type funksie het. Daar is die outeur, praat, daar is die sekretaris, en die produk is die brief, die dokument wat geskryf is. Nou, hierdie outeur is in die geval, vanaand, 2 Korintiërs 3, is dit Christus. Hy is die outeur. Jy is 'n brief wat die outeur gedikteer het vir sekretarisse. Jy is die produk. Maar jy is ook sekretaris wat skryf wat die outeur sê. Sien jy uit om dit nou in diepte te sien? Kom ons vra dat ons dit sal sien. Ons bid saam. Ons Vader, wil U deur U Gees ons harte en ons verstand oopmaak om regtig te verstaan, ons in te dink in die briefskryf kuns van destyds, om so regtig te begryp wat dit beteken om ons Here Jesus se brief te wees, maar ook wat dit beteken om sy sekretaris te wees. Ons vra dit in die wete dat U Gees in ons woon. Amen. Ons lees die 3 verse. Of het ons miskien, soos party ander mense, aanbevelingsbriewe van julle of aan julle nodig. Vers 2. Julle is self ons aanbevelingsbrief, geskryf op julle harte vir almal om te lees en te verstaan. Julle wys dat julle 'n brief van Christus is deur ons diens geskrywe. Nie met ink nie, maar met die Gees van die lewende God. Nie op klip nie, maar op die harte van mense. Dis ons hele paragraaf. Nou, om dit wat die mense vir wie Paulus skryf, sou dadelik dit verstaan het. Hierdie metafoor, as hy sê, julle is 'n brief van Christus, nou hulle gaan dadelik dit verstaan. Maar ons het kommunikasieblokkasies, omdat ons, as mens sê nou, 'n term gebruik wat ons glad nie ken nie, was dit amper beter, want dan weet ons moet nou uitvind wat beteken dit. Maar nou gebruik hy 'n term wat ons dink ons verstaan. Brief. Maar ons gaan nou seker maak ons verstaan.
En daarom, briefskryfkuns in die eerste eeu, op 'n wonderlike manier, het God dit bewerk, dat ons baie weet daarvan. Een van die maniere is, die einste pragtige fase, waarvan ons gepraat het, die erde werk. God het dit beskik, daar was nie kameras nie, kon nie vinnig 'n foto neem nie, en op die manier dit vir altyd bære nie. Maar God het beskik, dat daar, op daardie kruike, 400, 500 jaar voor Christus, en ook in die tyd van Christus, prentjies behoue gebly het. En, daarmee saam, natuurlik, skoolhandboeke uit die tyd uit, wat die kinders geleer het om 'n brief te skryf, destydse brief. Jy het ook nog geleer, onthou jy, brief vir die stadsraad. En hoe moet jy skryf, en wat is formele taalgebruik, en insake, en geagte, en die uwe, ensovoorts. So het daar handboeke oorgebly, wat ons kon ontdek. God het dit beskik, sodat ons dit alles nou weet. Maar op hierdie kruik, daar, op die regterkant, staan die outeur. Hy is besig om te dikteer, sy brief. Daar op die stoeltjie, sit 'n man, het lyk of hy kompleet of hy 'n skootrekenaar vashou. En hy is besig om te hoor wat die outeur sê en dit neer te skryf. So weet ons, en op grond van al daardie inligting, was dit moontlik vir 'n kunstenaar om hierdie prentjie te maak. Jy sal sien, al die elemente wat ons daar raak sien. En kom ek wys dit uit, want hoe meer ons dit nou verstaan, dit wat die Korintiërs dadelik verstaan, hè, maar ons nie, hoe meer ons dit verstaan, hoe meer gaan ons die genade boodskap raak sien. Eers, daar is die outeur, die afsender. Jy kan hoor as ons Afrikaans hom die skrywer noem, is dit misleidend. Want hy praat. Daar is iemand anders wat skryf, die sekretaris skryf. So, gaan hom nou van nou af noem die outeur. Die persoon wat 'n boodskap het, en hy gee dit vir die sekretaris luister, en die sekretaris skryf dit neer met 'n pen. Die pen het 'n betekenis, ons gaan sien net nou, en die vaslegging word gedoen met die ink. En wat is die werk van die ink? Die ink se werk is om dit wat nou die woorde is by die ore in van die sekretaris, hy het dit omgesit in simbole, nou skryf hy die simbole op die papierus, en daar die ink, baie spesiale formules, wat keer dat dit nie verbleik nie, wat as daar water opkom, wat dit nie sommer net sal laat tot niet gaan nie, wat 'n klomp jare kan hou ensovoort. So wat doen die ink? Die ink waarborg die vaslegging, dat dit nie uitgewis kan word nie, dat dit permanent daar staan dit geskryf. Dis die werk van die ink. Die boodskap word gefikseer, vasgelê. Brief, die produk van die skryfwerk is die brief. Daar agter lê die klaarbriewe, opgerol, so in 'n rol, en gewoonlik met 'n lint of 'n stuk leer vas, verseël, en
Kom ons, ek gaan nou elkeen van hierdie elemente nog dieper verduidelik. En hou in gedagte, hierdie is nie nou, wat sal ons sê, 'n les uit die antieke nie. Hierdie is om die boodskap van hierdie metafoor, van hierdie beeld, regtig te snap, sodat ek kan verstaan, wat is dit wat God openbaar met hierdie gedeelte? In ons geleesde gedeelte, wie is die outeur? Dis Christus. Hy is die een wat die boodskap gee. Christus is die outeur. En die brief, die produk van sy praat en die sekretaris skryf, is die gelowiges in Korinthe. Daar staan dit, julle is 'n brief van Christus. So Christus het 'n sekretaris of sekretarisse gebruik om op julle harte te skryf en hier's julle nou. Dit wat Christus gesê het is staan geskryf. Die pen, Paulus sê, deur ons diens geskrywe. So, wat is die pen? Die pen is die verskillende dienste. Dit is dan die apostel. Dit is elke persoon wat die evangelie verkondig, elke persoon wat die liefde van Christus gaan bedien, jy hoor dit, diens, deur ons diens. Die pen is die taak, die werk wat God vir, in hierdie geval, vir Paulus gegee het, om die Korintiërs te bedien, om die woorde van Christus, die onderrig van Christus, te gaan skryf op hulle harte, en die instrument wat hy gebruik, is sy diens, sy taak wat hy het. Ons kan sê, hier sit ons penne, Priscilla, Matthys, Tinus, en elkeen van julle, wat 'n bepaalde diens verrig, daai taak wat jy verrig, dit is die pen. Die ink, kyk hoe mooi staan dit daar, nie met ink nie, maar met die gees van die lewende God. Wat is die werk van die ink? Vastlegging, om te verseker dat hierdie woorde wat ek hier geskryf het, vir altyd staan. Dit is die werk van die gees, om die woorde vast te lê, vast te maak. As jy terugdink, hoeveel keer jy al gesê het, verwys na jou ma of jou pa, of 'n besondere onderwyser wat jy gehad het, dan haal jy die persoon aan, wat dit of dat gesê het. Daai diens, wat daardie persoon verrig het, in opdrag van Christus om op jou hart te skryf, daardie boodskap, daardie woorde, bly daar. En dis wat die Heilige Gees verseker doen. Op klip, op tablet, dis heel vroeg, ons weet die 10 gebooie byvoorbeeld. Hy was die sekretaris, Moses, God het gepraat, en dis op klip, die produk. En
baie van die geskrifte wat ons uit die eeue gelede het, is typies op klip. Wie weet van die Rosetta steen? Ja, in die museum in Londen, Klompande. Is so 'n groot plat klip met in 3 kolomme, 3 tale, edik, 'n uitvaardiging van 'n bepaalde koning. Op klip. En later papyrus, gebreide leer, sagte leer, wat kosbaar en baie duursaam is. Maar dit is die klip. Nou, wat staan hier in ons gedeelte? Geskryf nie op klip nie, maar op die harte van mense. En nou het jy hierdie hele beeld. Al die, kom ons sê, die elemente van die briefskryfkuns van destyds. En dit wat die Gees Paulus lei om hier te skryf, hierdie verduideliking wat hy daar gee, help ook vir ons om het te verstaan. En geskryf op ons harte, wat sal ons sê, dis in jou geestelike, jou diepste binneste. In jou diepste binneste is dit vasgelê. En daar lê die klaar briewe, klaar geskryf. En wie is die klaar briewe in hierdie geval? Die Korintiërs. Die gelowiges in die stad Korinthe. Hulle is die klaar briewe. Paulus sê dit daar. Julle wys dat julle 'n brief van Christus is. Hier sit die klaar briewe van Christus. Klaar vir tot op 21 Mei 2026. Maar die skryfwerk gaan nog aan. Vanaand is ook 'n geleentheid waar daar op jou hart, jou diepste binneste geskryf word. Jy is so klaarbrief van Christus. En wie was die skrywers, wie was die sekretarisse oor jou lewe? Dadelik moet ons nou weer in gedagte hou, daardie persone wat die skryfwerk doen, is gevolmagtigdes van Christus. Hulle sekretaris, wat doen die sekretaris? Hoor, wat wil die Here hê? En ek met teerheid, liefde, wysheid, en ek skryf op my kind se hart. Die sekretarisse in jou lewe, jy klare brief. Dis waarskynlik by jou huis. As jy God jou so bevoorreg het dat jy in 'n huis met 'n pa en ma, dalk was een van hulle stikkend, maar een heel, dalk was al twee heel, hoe dit ook al is. Dit was die persone wat geskryf het op jou hart, wat die brief begin skryf het in opdrag van ons Here. En weier in jou vriendekring, oor die jare, en nou, en mense met wie jy kontak het, wat verder skryf, die wat sensitief is, wat oor het vir wat die Here wil hê. In jou gemeente, dominee, ander persone in die gemeente,
wat kosbaar op jou hart skryf, of in jou beroep. Dalk 'n kollega, of dalk een van jou seniors, wat 'n mentor in baie opsigte was, en wat die skryfwerk gedoen het, of in jou skooltyd, toe jy beïndrukbaar was, nee? En hoor nou, baie letterlik, beïndrukbaar. Jou hart is oop, en wat verstandige mense daar, die invloed wat hulle op jou gehad het meegewerk aan die produk, en leiers in ons land, persone vir wie jy agting het, almal meegewerk, sodat jy kan wees soos jy nou is, 'n klaarbrief tot op hierdie stadium in jou lewe. Maar nou, jy is aan die een kant die produk van sekretarisse van Christus se dienswerk, se penne wat hulle gebruik het, in ink gedoop het. Jy onthou die ink? Onder leiding van die Gees, wat die vaslegging doen, maar jy is ook sekretaris van Christus, en jou ore is oop vir die outeer. En jy weet, daar is nie 'n enkele mens met wie ek te doen kry, al is dit 3 sekondes verhouding oor 'n toonbank iewers in die dorp, of al is dit 'n iemand met wie my pad kruis en ons lewens raak vervleg met mekaar, hoe dit ook al is. My ore is oop, sensitief om te hoor wat die Here vir my opdrag gee in verband met die hart van hierdie individu. Watter boodskap het hy, waarvoor hy my, met my dienste, my verskillende penne in my lewe, wil gebruik, om op hierdie persoon sy hart te skryf. En ek luister, ek is sensitief om te hoor, en as ek dit met die prentjie kan probeer voorstel, Here, ek weet, niks gebeur toevallig nie, en ek weet nie mooi hoe ek hierdie persoon, wat ek nou moet skryf nie, en waarmee ek moet skryf nie. En nou is die belangrike dat jy, soos nou dink aan die antieke skryfpenne, riet, bamboes, gansveer, maar baie algemeen was die 'n bamboes wat op 'n sekere manier skerp gemaak is. En nou moet jy by al die penne wat God jou gegee het, ons kan sê jou verskillende gawes, Matthys, jy het verwys na die EE3 kursus, dit is maar so 'n soort van 'n ontdek jou gawes program, dat jy agterkom, watter penne het God my gegee, watter dienste het hy my die gawe gegee om te verrig, en dat ek as het ware daai penne so beskikbaar het, uitgestal het in 'n geestelike sin, en ek weet, nou moet ek hierdie pen gebruik. Ek gaan nie begin met 'n geestelike gesprek nie. Ek is 'n elektriesien, ek kom agter hierdie persoon het 'n probleem, elektrisiteitsprobleem by die huis, en ek gaan bietjie raad gee, en dalk selfs praktiese hulp gee,
En ek gaan eers daai pen gebruik. Want ek luister, ek wil deur my lewe, wil ek skryf op die persoon se hart. En dalk kom hier 'n vertrouensverhouding, en kan ek dieper boodskappe kry van die outeur, hoofletter O, van die Here af. En dit op hierdie persoon se hart skryf. Maar ek kies die regte pen vir hierdie hart. En die ink is doopgereed. Die ink is hier. En bewustelik, wanneer voor ek die skryfwerk doen, die help nie, ek gaan met die pen, as jy nou indink, as jy sonder ink skryf, of as jy ander ink gebruik, het gaan nie hou nie. Maar as ek weet, dat ek die Gees wat kragtens Christus se belofte in my woon, wat ek weet in my is, want anders sou ek nie geglo het nie, dat ek dan bewustelik my diens, my pen, doop in die ink, die Heilige Gees. En dan die boodskap fikseer, die boodskap vaslê, wat die Gees vaslê op daardie persoon se hart. Dan kom hier 'n interessante iets by. Paulus sê, julle is ons aanbevelingsbrief, geskryf op julle harte, vir almal om te lees en te verstaan. Nou, destyds was 'n aanbevelingsbrief so belangrik soos 'n getuigskrif 40, 50 jaar terug nog hier in ons kultuur was. My indruk is dat dit vandag nie meer eintlik gebruik nodig is nie. En vroeër was een van die groot take van 'n dominee was om getuigskrifte te skryf. En destyds nog baie meer. Hoekom is dit vandag nie meer so baie nodig nie? As ek bietjie meer van Barbara wil weet, of van Neville, dan tik ek net daarin op Google, Neville Baxter. Oeps! Kom maar, klomp foto's, watter Neville soek jy? Nee, hierdie een. En ek sien alles van Neville, of baie. Nie alles nie, maar baie. So, vanweë ons goeie kommunikasie, het aanbevelingsbriewe, getuigskrifte, eintlik taamlik in onbruik verval. Destyds was dit absoluut nodig. Want hier kom iemand, kom ons sê nou maar, persone wat dikwels vir Paulus briewe gaan aflewer het, dan skryf hy 'n aanbevelingsbrief vir daai persoon. Dan sê hy vir die gemeente, hierdie Titus wat na julle toe kom, hy is baie betroubaar, my metgesel, ontvang hom, sorg vir hom, hy moet nog van julle af in Korinthe, moet hy Efese toe gaan, en as julle asseblief vir hom die nodige voorrade gee, sodat hy kan verder gaan op sy reis. Aanbevelingsbrief. Nou sê Paulus, julle is ons aanbevelingsbrief. So, die harte waarop jy geskryf het, die mense wat God op jou pad gebring het, van jou kinders, ander familie, vriende, persone wat jy gementor het, hoe ook al, daardie persone is jou beste getuigskrif. Net deur hoe hulle is. Getuig van jou, daardie harte waarop jy geskryf het.
Ons kan dit sê, en daarmee moet jy net nou, as ons gaan sop en broodjies geniet. En die res van vanaand en vir 'n dag of 2 vorentoe. Ek het 'n dubbele roeping uit hierdie skrifdeel. My een taak is, ek is 'n brief van Christus met my hart. Hoe ek is, wat ek uitstraal, wys, maak, onthou julle die werk van 'n brief? 'n Brief maak die outeur wat afwesig is, teenwoordig. So as jy brief van Christus is, as gevolmagtigde verteenwoordiger, sover as wat jy beweeg, praat, doen nie, praat, stil bly, alles is jy Christus se gevolmagtigde. Dit is wat die brief doen. Jy maak Christus teenwoordig waar ook al hierdie brief gaan. Daar is Christus. En jou ander roeping is, ek is sekretaris van Christus, met my pen en ink met 'n hoofletter. Is ek sekretaris van Christus? Is ek iemand wat ander briewe van Christus aan het voltooi is, om dit klaar te maak? Jy moet hierdie dubbele roeping uitleef. En ek gaan ons nou voorgaan in 'n verbintenisgebed oor hierdie 2 roepings. Jy bid deur my mond. Kom ons bid saam. Ons Vader, ons skrik om te moet hoor dat ons, waar ons ook al is, 'n brief van Christus is. Maar tegelykertyd, Here, weet ons dat dit wat in ons harte vasgelê is vasgelê vanweë die ink van die Gees. Lei ons deur u Gees om bewus te wees dat waar ook al ek as u brief beweeg, ek u teenwoordig maak. Dankie vir die roeping, die voorreg om ook u sekretaris te wees. Dankie vir die penne, die verskillende gawes en bedieninge wat u my gegee het. Bovenal, dankie vir die ink, vir u Gees. Maak my sensitief vir die woorde van Christus. Maak my sensitief vir elke hart waarop u wil hê dat ek
moet skryf. Ons vra dit in afhanklikheid van U, ons Here. Amen. Na die week word jy weggestuur. 'n Wegstuur seën. En die opdrag na vanaand is brief, gaan, laat jou lees. En sekretaris met jou penne, die harttablette wag. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die intieme persoonlike verhouding met die Heilige Gees sal met julle wees en bly. Amen.